Môre mense, dis die 16de Junie en Louis gaan bietjie marathon video's maak. Die 16de Junie staan vir Sharpeville en 'n klomp ouppies wat nie gehou het van Afrikaans nie. En daarna het Afrikaans so sy gat gesien van daai tyd af van 1976 tot vandag dat niemand is bereid om Afrikaans te praat nie, alhoewel dit die voertaal is van meeste mense. Nou goed, hoe trots is ons op ons taal? Ek dink nie baie nie. En dit bring my by 'n baie sensitiewe onderwerp. Ek gisteraand so 'n storieetjie gepraat van 'n plaas van Chris Chameleon, waar hy in sy kunstenaarstaal sê, luister hierso, maar daar's nie weerstand deur die kerk nie, daar's nie weerstand deur kerkleiers nie, ons het al hierdie goed aanvaar en daarom hoekom mou ons nou? En Chris, jy's reg. Jy's heeltemal reg. Natuurlik, baie vinnig raak die kommentaar polities van aard of kerkisties van aard op ons blad, wat jammer is, want jy weet die kelkie stryd het nooit opgehou nie. Mense stry nou eerder oor groot bekers en klein bekertjies en die kerk gaan onder. So kom ons praat liewe nie kerk nie, want dit is 'n gevaarlike onderwerp, maar wat ons wel kan oor praat is die rigting wat ons maatskappy inslaan binne die huidige politieke en sosio-ekonomiese klimaat waarbinne ons leef. Nou, die probleem met 'n ding soos Ramaphosa wat net op 'n verhoog klim nadat hy opdragte gekry het van die G7 leiers om sekere goed te kom doen. Hulle praat byna dieselfde taal. Ek bedoel, glo my, die ou praat nie Zulu nie, hy praat G7. Hy praat die taal van die onderdrukker. En dit bring my natuurlik weer verder by die hele punt van ons het 'n kommunistiese bestel en ons het werklik 'n klomp mense wat God nie ken nie en wat oor ons beheer uitoefen. En nou wil ek die een stelling maak wat teen een nog meer polemiek gaan ontlok. En ek gaan dit asprus doen. Ek gaan vir u sê dat die mense in Suid-Afrika het reeds die merk van die dier geneem. Jy weet, hier is die ding wat ons verstaan van Jesegiel, Daniel en Openbaring en profesieë in die skrif, en ek wil nie my lyf predikant hou nie. Ek hoor in elk geval hulle sê my pa was nie 'n opregte predikant nie. Ek weet nie hoe 'n regte predikant lyk nie. Ek kom uit 'n hele familie van predikante. My oom was 40 jaar gereformeerde predikant in Witbank of iets in daai lyn, so my pa se broer. So ek weet nou nie hoe regte predikante moet lyk nie, maar wat ek nou wel vir u wil sê is die merk van die dier sopas wanneer u nou hier sit en luister na my is in u hand. Hy sit in die hand. Mense noem dit 'n foon. Mense noem dit 'n foontjie wat een of ander 4G op die oomblik het en 5G nou nog later. Ons noem dit die merk van die dier wat uiteindelik in jou hand of in jou voorkop ingeplant gaan word. Maar ek wil verder praat. Ek wil praat oor die Afrikaner wat alles goed moet aanvaar. Ons het in die eerste plek in die referendum, wanneer was dit, in 1992, het ons ja gestem. Ons het nie eers geweet waarvoor ons stem nie. Ons is so belieg, ons het nie eers geweet. Na aanleiding van die vraag is 'n mens maar net die vraag in die referendum gaan nagaan, dan gaan jy weet, ons het nie 'n klou gehad waaroor dit gaan nie. As daar wel vir ons gesê het, luister hierso, julle moet asseblief vir ons stem en julle moet besluit of kommuniste wat God nie dien nie, wat ANC is, wat God verwerp in al sy forme en uiteindelik godsdienstvryheid gaan beveg en uiteindelik julle ekonomiese stryd so vel gaan maak dat julle nie mag sê dat Ramaphosa en sy makkers steel nie. Jy mag dit nie sê nie, alles het so. Jy mag nie BEE kritiseer nie. Jy mag nie sê swart mense is onregverdig omdat hulle die hele land uitmekaar uitruk in die paaie en die pottels en die riviere en die damme en die elektrisiteit en ons rederye en alles wat die boere opgebou het. Jy mag dit nie sê nie, want dit is nie polities korrek nie. Dan het ons die merk van die dier gevat. Ons het die merk van die dier gevat toe Afrikaans uit Stellenbosch uitgevoeter word en ons mense onder mekaar in koshuise begin beklei of Afrikaans gepraat moet word. Ons het die merk van die dier gevat toe ons godsdienstvryheid nie bepleit op die oomblik en deur maar net 'n ou paar petisies in te stel. En jy weet, die ergste is mense teken eers die petisie wat godsdienstvryheid gaan waarborg nie. En wanneer ons uiteindelik godsdienstvryheid in die parlement gaan verloor, wat gaan gebeur? Dan gaan ons sê nee, maar o aarde, nou moet ons wakker skrik. Nee, ons moes wakker geskrik het toe ons in winkels begin instap het en die sekuriteitsbeampte wat nie stel het 7 houtwerk deurgekom het en vir jou sê jy beter die masker aansit of ons arresteer jou. Ons het die merk gevat toe ons hand uitsteek en temperatuur word gemeet en ons skryf ons ID-nommer en ons telefoon en
alles persoonlijke informatie van allemaal in die publiek om na te gaan op een lijst wat voor allemaal beschikbaar is. Ons het die merk gevat toe ons nie weerstand gebied het in die parlement nie. Ons het die merk gevat toe ons nie vir Christus opgestaan het en sy kruis bely het. Ons het die merk gevat. Ons het die merk gevat, ouwens. Hy is in ons hand. Hy is in ons 5G. Hy is in ons selfoonstelsels. En indien jy jou opinie het, en dit strook nie met wat die populistiese retoriek is nie, en wat die communis vir jou sê nie, dan word jy afgeskakel, soos Louis Liebenberg, wat dood eenvoudig sonder waarskuwing sy Facebook permanent geban is. Ek kan nie eers daarteen appeleer nie, niemand het my eers gesê wat die rede daarvoor is nie, want dit was nie die video oor Ramaphosa wat ek gesê het, dat hulle BEE soos diefstal toepas nie. Magtig, waaroor gaan die Zondo-kommissie? Die Zondo-kommissie sê dat die hele ANC verrot is, en dat al die ministers steel, en dat een na die ander politiekommissaris net so korrup is, en hulle elkeen verwyder word. Hoeveel politiekommissaris het ons nou al gehad in die proces? Maar ja, die president kan biljoene vat by Rupert, of by Oppenheimers, of wie ook al, en dis fine. Hulle kan jou van die pad afry met hulle voertuie, en met hulle klop motorfietse en blauw ligte, en dis fine. Ons is burgers wat al hierdie goed aanvaar. Ons sê nie nee nie. Ons staan nie op nie. Ons het die merk gevat. So Tannie Stienie, moet nie so tekere gaan oor jou kerk, in jou kelkie, in die banke in jou kerk, in jou predikante nie, want die merk is gevat. Die merk is gevat, ook deur jou predikant, wat met die masker gaan staan, en so, en sy temperatuurkie laat neem. Want wat gaan daai predikant, wat gaan jou kerk, wat gaan die lidmate, wat gaan die gewone burger keer, om die volgende stap te neem? Namelijk, om die chip in jou hand te sit, want hulle gaan vir jou verduidelik, dis noodzakelik aan die hand van die kredietgradering, en jy moet onthou, jy kan nie koop nie, tensy hierdie goed doen nie, en wat gaan jy doen? Jy gaan dit vat. Moe nie vir Louis sê, jy gaan nie, want jy staan nou reeds in 'n ry, soos allemaal van ons, en ons is bang dat ons gearresteer gaan word. Kom, ek praat oor die merk van die dier, kom ons kyk na Richard Boerenbrand, kom ons kyk na die ouwens, wie sy tong uitgesny is, omdat hulle opgestaan het vir die evangelie. Daar was 9 ouwens wat achter hulle gestaan het, wat gesê, nee, net nie my tong nie. Net nie my tong nie. Ek wil net nie gearresteer word nie. So, ek vat maar die merk van die dier. So, liewe vriende, jy, wat daar sit, jy kyk op 'n video, deur 'n instrument, wat die merk van die dier is. En jy wag, vir een of ander chip, wat in jou voorkop, of in jou rechterhand, ingemessel gaan word, want dit gaan nou bepaal, of jy nou vir Christus gaan wees, of nie. Ek dink ons hierdie toets, liderlik geval. En as ons nie nou gaan opstaan nie, as ons nie nou gaan maskers neergooi nie, as ons nie nou hierdie malligheid van sociale distance, jy weet, ek het reeds gesê, ek sit nou die dag by Mug & Bean, ek sit hier, ons is basies in die paadjie van die mall waar ek is, en die mense buite dra hulle maskers, en daar word aangesê deur die sekuriteit, hier sit ek aan 'n tafel, ek kan lekker praat, ek kan 'n vreemdeling nooi om by die tafel te kom, ek spoeg en spat, sakkie weet man, ek spoeg en spat jou as ek met jou praat man, ek spoeg en spat jou man, maar dit kan nie COVID gee nie, en COVID kan nie na 10 in die aand operate nie, nee, COVID is bang dan, o nee, COVID, kom ons gaan huis toe, want, ach nee, wacht, voor 10, moet ons huis toe gaan, na 10 moet COVID opdaag, ok, dan tot 4 uur morgenoggend gaan COVID werk, en na 4 uur morgenoggend gaan COVID in sy bekie lê. Ouwens, natuurlik, en hou op my woorde verdraai, asseblief, sakkie en al julle trawante wat daar buite sit. Al julle mense, wat so die ouwens wat initiatief neem in hierdie land, en sê, ons mag nie meer stil bly nie. Ons mag nie meer stil bly nie. Ek sê natuurlik, daar is 'n virus, van ons familie gaan dood, van ons vriende gaan dood. Dit bly 'n weglaatbare klein persentasie van die mensdom, en dit gee nie die rede en die mag en die reg vir Ramaphosa om die merk van die dier in jou keel gat af te druk nie. Moe nie vir my sê, dis net 'n eindstof nie. Hier is die hele plan. Hier is die hele plan. Net soos wat die plan was om Afrikaansheid in ons universiteit en ons skole en uiteindelik godsdienstvryheid in ons skole en ras in ons bliksemse keel af te neek van die môre tot die aand. Daar is net een ras, en dis die A en C ras, en geen ander ras nie. Dis al wat tel. Ons beter opstaan, boere. Otherwise, you've got the mark of the beast, my brother. Lekker dag.